pikant. Ja, hier is opgemaakt, hier is een sakkie. Dus geschikt. So, dat is recht hier, geskiet voor en toe uit. O, weet je dat voor uit is, wat hulle opgemaakt is. Hoe oud is hulle? Hy is 23, ek kan nie na jou kind gaan kyk hier. Ek moet die boere om die beskripsel stee, as ek my eie kind kan kom kyk in die hospitaal. Wat? Ek kan nie my kind gaan besoek nie. Hy is in die hospitaal. Ek kan nie van, hy is onnatuurlik bewaring. Om nou sy gaat lieg het om te sê. Wat is dit, waarom het hy gaan doen? Nou sy gaat lieg, omdat hy verklaar, afklaar om te na my kind gesit, my kind toch wat recht in die kant. My kind is een kengst en my kind loop nie met kansel voet in die rond. As ek uit die week het aan sy huis, en dan loop die steen sit as al. Ek verstaan hy, daar is die kaasie vir hulle. Kaasie wil ek het allemaal praat van hom. As wat kind hy is.